As 'n hartlike goeiedag, staande weer eens hier in die woord en ek praat met u oor die ehm um, hoe ons as Christene moet verstaan hoe ons die Ou Testament benader ehm um, volbring, moet ons sekere dinge doen van die Ou Testament en moet ons sekere dinge nie doen nie. En ek gaan natuurlik ook uitkom by die hele kwessie van God se naam, hoe ons hom moet aanspreek en die klas van ding. Want die groot probleem ehm um, met die eh uh, Jode van Jesus se tyd wat hulle spesifiek met Jesus ge ehm gehad het is die feit dat hy God se eie gemaak het en hy het na God verwys as sy Vader en ons gaan daarnaop praat. So dit was die groot probleem. Nou ons as Christen en die Christelike geloof, dit is ons primêre vervolging van die meeste ander gelowiges het gesê, "Jy God is so heilig, jy kan hom nie Vader noem nie." En dit is die verskil tussen ons en ander godsdiensë, een van die groot verskille natuurlik Jesus as middelaar ook. <coughs> nou Jesus het gesê Hy maak God se eie en God kan ons ons eie ook word. Goed. Maar ek wil aangaan met die hele kwessie van die vervulling van die wet. Nou hier kom die Here Jesus in Lukas uh, 24. Ons nou, lees eintlik so van vers 24 af. En sommige van die wat saam met ons was, het na die graf gegaan en dit net so gevind soos die vroue ook gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle o of onverstandig is met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het moes die Christus nie hierdie dinge lay en in sy heerlikheid ingaan nie en hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het dis natuurlik nou met die emmausgangers nou hier kom die Here Jesus en hy het hulle hy het hulle hart uit van hart verkwalik omdat hulle traag is om te verstaan wat die profete gesê het. Toe het Jesus van hulle begin uitlê hoe die profete en Moses en die skrifte gesê het hoe moes die Christus ly. So al daai profetiese uitsprake het in Jesus Christus tot vervulling gekom. Al die profetiese uitsprake. Nou hy praat van 'n Fanie begin van Moses of nou Moses is ook 'n sinne beeld van die wet en ook Moses het gepraat van die profeet wat na hom gaan kom, een van sy broeders en hulle wat ten na hierdie profeet gaan luister nie, gaan uitgeroei word. En dit sien ons baie duidelik dat die woord van die Here sê, hulle wat nie in Jesus glo nie, hulle wat nie tot wedergeboorte kom nie, op die einde van die dag as hulle te sterwe kom, gaan hulle die ewige poel van vuur deur agterig raak. Hulle gaan doderyk toe. Met ander woorde, hulle gaan uitgeroei word onder God se volk en die, en die skeiding wat gaan kom is die dood. Die skeide die die dood maak die skeiding op die einde van die dag op aarde. Kan ons lewe en die persoon dien die Here en daai persoon dien nie die Here nie, maar die finale skeiding kom uiteindelik met die dood, want die woord van die Here sê die mens is bestem om eenmal te sterwe dan na die ewige oordeel. So daar's nie nog 'n kans nie. Daar's nie iets soos reïnkarnasie nie, daar's nie iets soos karma nie en dit is begrippe wat al algemeen in die Christelike kerk gebruik word en spottens gewys partyke daarna verwys word na karma en hierdie tipe van dinge dat jy in jou volgende lewe gaan terugkom terwyl die woord van die Here sê jy is bestem om eenmal te sterwe dan na die ewige oordeel en die res daarvan is uit die werke van die duivel die hele gedagte van hierdie inkarnasie en sovoort. so voort. Hy sê hier kom die Here Jesus en hy sê Moses, dit is die wet en die profete en die skrifte het gepraat hoe die Christus moet ly en hy het hierdie skrifte vir hulle uitgelê en hy het hulle verkwalik weens die verhardheid van hulle hart dat hulle nie kon insien in al die profetiese skrifte wat met die Christus moes gebeur het nie. Nou gaan ons voort en ek wil vir ons lees vers 44. En hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word, toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. So hier kom die Here Jesus en hy praat direk, dit wat in die wet van Moses geskryf is, die profete en die psalms, alles moes vervul word. Nou kan ons verstaan wat die woord van die Here in Matteus 5:17 sê, die wet en die profete het hy nie gekom om te ontbind nie, maar om dit te vervul. Met ander woorde, daai profetiese uitsprake, daai belofte van redding wat God aan die mensdom gemaak het en ook die feit dat Christus moes ly en ster en opstaan uit die dode, anders sou dan nie redding gewees het nie. Dit het te Jesus gekom om te vervul. Met ander woorde, nou het ons nie meer 'n no korrig om te bekommer om te dink die Messias moet nog kom en daar moet nog eendag 'n een redder kom en daar moet nog dinge gebeur nie want die Here Jesus sê al die profetiese skrifte van die Messias en die redding wat God aan Israel en die wêreld beloof het het in hom tot vervulling gekom En dit is belangrik om dit te verstaan. Nou ek het jou so 'n paar programme terug met u gepraat en jy kan op my YouTube kanaal hoe gaan kyk oor die orde van Melchisedek in Hebreë 7 waar die woord van die Here sê Jesus is hoofpriester volgens die orde van Melchisedek en hy het 'n belofte van redding aan Abraham gemaak nog voordat daar wet is. So ons word gered uit die prediking van die woord. So God het die redding aan die mensdom beloof nog voordat daar 'n wet ooit bestaan het. En die wet kan nie redding bring nie. Die Paulus skryf vir ons, die wet het ons in bewaring gehou en dit was ons tigmeester want dit was te swaar geweest om te onderhou. Dit was ons tigmeester na Christus toe. Nou die Ou Testamentiese wet van verordings, Jesus het dit duidelik om lees in Markus en hy praat in Matteus 7 ook daarvan, praat hy van die die sonde en die ongeregtigheid wat uit die hart uit is, niks van die uiterlikes kan jou reinig of dit kan jou siel verontreinig nie, maar die woord van die Here is daar om jou van binnekant af skoon te maak en dis hoekom so toe hier die Here Jesus in Matteus 5 begin praat van hy het nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie, het hy gepraat oor die hart van die mens die prof van die mens waarom hy sekere dinge doen en toe praat hy van die fariseërs as ons geregtigheid nie groter as hulle geregtigheid is nie met ander woorde Romeine 10 praat daarvan as ons Jesus nie aanneem nie en dan is ons geregtigheid nie oorvloediger as die van die fariseërs nie So dit nou lewe ons in die belofte nou moet ons Jesus aanneem en dis waarom hy gesê het niks van die wet of die profete sal ooit verbygaan nie So al die wet en die profetiese uitsprake oor die Messias wat sou kom, het in Jesus Christus in vervulling gekom. Jesus het nie verbygaan nie. Hy sê ook, my woorde bly tot in alle ewigheid. So Jesus alles wat op tot Hom betrekking gaan het, sal nie verbygaan nie. En dit het, het ook nie verbygaan nie. Van die laaste profetiese uitsprake oor Jesus Christus self was die dag toe hy gesterf en opgestaan het uit die dode en die Heilige Gees was uitgestort ook volgens die profetiese boek in Joël. Hy sê vir ons in Joël 2:23 en en julle kinders van Sion, juig en wees bly in die Here, jullie God, want hy gee hulle die leraar tot geregtigheid en laat op hulle neerdal die reën en die vroeë reëns en die laatreën soos voorheen. So sê dit tydens die leraar van geregtigheid dit is Jesus Christus hierdie profetiese woord het in Jesus Christus opvulling gekom wat hy gesê tydens hierdie tydperk van wat hierdie leraar van geregtigheid op die aarde tussen julle gaan wees gaan julle die vroeë en die laat reëns kry soos voorheen want in vers 28 sê dit daarna nadat hierdie leraar van geregtigheid weggeneem gaan word daarna gaan sy gees uitgestort word op alle vlees en Petrus het dit gepredik in Handelinge 2 Met die uitstorting van die Heilige Gees het hy gesê hierdie woord het letterlik in ons dag in ons uur in hierdie oomblik wat julle sien die Heilige Gees word uitgestort het dit in vervulling gekom. En dis wat die Here Jesus gesê die belofte van redding alles rondom die belofte van redding sal nooit verbygaan nie en dit is die wet en die profete wat hy gekom het om te vervul. Nou sê hy vir ons baie duidelik. Hoekom Mattheus, kom ons lees net gou en ons gaan net gou weer terug na daai vers in Mattheus toe. Hy sê forsin elkeen dis wat een van die minste vers 19 Elkeen dis wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele maar elkeen wat dit doen en leer hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele en dan sê hy sê as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die fariseërs is Padleeru myne vir ons as jy nie Jesus aanneem nie, wandel jy nie in die geregtigheid van God nie en dit is ook die gebod van God. Jesus is die belofte van die nuwe verbond. Die ou verbond is verby. Jesus is die wet, hy's die gebod van God en hulle wat mense nie van die volheid van Jesus en die geregtigheid van Jesus gaan leer en dit gaan doen nie, sal die minste genoem word in die koninkryk van God. Want hy sê vir ons ook in Matteus 7. So hier wat hy praat van die huis wat op die rots gebou word en die huis wat op die sand gebou word. Hy sê hulle wat hulle hulle wat hulle lewe nie op my woorde bou nie is soos iemand wat sy huis op die sand bou, maar hulle wat my wat hulle lewe op my woorde bou is soos iemand wat sy huis op die rots bou. So ons moet mense leer van die genade van die nuwe verbond van die nuwe gebod. Dit is die wet van God wat ons aan die mense moet voorhou en die Here sê as ons die mense nie so gaan leer nie, sal ons die minste genoem word in die koninkryk van God want die Ou Testamentiese wet is nie die geregtigheid van God nie, maar die Jesus Christus is die geregtigheid van God. So ons moet in die volheid van Jesus Christus glo en die mense so leer Nou wanneer ons kyk na die Joodse gewoontes, na die Hebreë rote, doen hulle afbreek aan die leringe van die Here Jesus Christus. En hulle haal dinge uit en hulle sit dinge in soos dit hulle pas. En dis wat die Here Jesus gesê het: As julle van my woorde gaan wegneem, as julle dinge gaan wegneem wat ek vir julle gesê het en die mense nie gaan leer van dit wat ek vir julle gesê het nie, dan sal julle die koninkryk van die hemel nie in, in gaan nie. So ons moet mekaar leer van die belofte. Ons moet mekaar leer van Jesus Christus wat gekom het om die wet te vervul en hy's die nuwe verbond van God en hy het gesê in Jesus Christus het hy al die ongeregtigheid van Israel afweggeneem en dit het ons gesien deurdat Jesus dies mense kom gesond maak het, dat hy die evangelie kom preek het, het hy kom bewys God het julle Israel vergewe. Hy't julle vrygespreek en hy gee hulle kans om deel te word van die nuwe verbond. Nou natuurlik het malom nie aangeneem nie, maar deur duisende Jode het hom wel aangeneem. Die oorblysel, die Bybel praat gereeld van die oorblysel wat gered gaan word van Israel die fisiese volk en ook van die heidense nasies. So dis nie vreemd nie. Hulle wat nie Jesus aanneem nie, het nie vergifnis van hulle sonde nie, maar as jy die Here Jesus aanneem, dan vee die Here jou sonde en jou ongeregtigheid weg en dan word jy soos 'n land wat besproei word, jou woestynland, jou dorre land waar aan die woord en word was nie, word nou 'n vrugteboord en dit is wat hy skrifte ook vir ons sê. Wat hy praat van hoe Israel hierdie woestynlandes is en uit ook in die sekel 37 praat hy van hierdie dorbene en hy praat van sy gees wat op die einde van die dag in hulle ingestort gaan word haleluja en ons het gesien daai woord het letterlik in vervulling gekom met die uitstorting van die heilige gees En as jy Jesus aanneem, word hierdie dor land van jou wat geen woord ingehaat het nie, word te vrugte boord. En dis wat die Here sê ons is soos 'n landery. Ons is die akker van God, ons is die gebou van God. Ons het 'n innerlike wat die heeltyd geploeg en geplant en skoongemaak moet word en water moet kry en benat moet word en voeding moet kry. Maar ons verstaan dit nie. Dan hokus vas wat se wette moet ons doen en wat se wette ons nie moet doen nie. Ons moet die mens dom leer van die volheid, die volle genade, die volle gebod van genade, die wet van genade en dit is wat die woord van die Here sê, as ons dit die mense nie gaan leer nie en ons gaan hulle sê, ag, dit wat Jesus gesê het, ag, dis nie so belangrik nie, ag, hy bedoel dit nie so nie en ons verander in dit wat Jesus bedoel het. Daar leer ons die mense om sekere dinge van die genade nie te onderhou nie en as ek in Hebreërs lees dan sê hy die genade is baie meer gestreng as die Ou Testamentiese wet want in die Ou Testamentiese wet het hulle gesterf sonder ontferming hoeveel swaarder straf sal ons ondergaan wanneer ons Christus verwerp haleluja En dis ek kom Jesus so ernstig is in Matteus 5 hy sê julle sal nie die koninkryk van God ingaan as julle geregtigheid nie groter is as die van die fariseërs nie met ander woorde as julle nie in die volle genade lewe en so ook die mensdom daarvan lewe nie, leer nie. Nou ek sien in hierdie program en die tyd my ingehaal en in die volgende program wil ek spesifiek met u begin praat oor die Here Jesus se verhouding hoe ons God moet verstaan na aanleiding van die vervulling van die wet wat ons hiersou vandag gehoor en geleer het. Mag jy baie ryklik geseën wees in hierdie dag. Amen.